Goeienaand my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus Christus vanaand. Liewe Here, dankie dat ek elke boetie en sussie aan U kan opdra. Liewe Here, dankie vir U hand oor ons deur die dag. Dankie dat ons gespaar is, liewe Here. Vader, ons kan U net alle eer, lof en heerlikheid gee, want U is so 'n goeie God vir ons. Vader, my gebed is dat elke boetie en sussie wat kan gaan slaap vanaand, 'n soete nagrus sal hê. Vader, mag elkeen goeie rus inkry. Ek bid vir kalmte en rustigheid oor my boetie en sussie wanneer hulle slaap. Liewe Here, sodat hulle drome ook rustigheid sal ervaar en blydskap. Ek bid, liewe Here, dat daar niks sal wees wat hulle gaan kom steur vanaand wanneer hulle slaap nie. In Jesus naam. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook vir die wat werk. Dankie dat hulle 'n voorbeeld is dat ten spyte van tyd, ten spyte van hulle self, liewe Here, besluit hulle nog steeds om te werk, om vir hulle families te kan sorg, en ek sê vir U dankie vir hierdie mense wat 'n voorbeeld kan wees. Ek bid, liewe Here, vir seën oor hulle werk, vir 'n seën oor hulle hande, vir 'n seën oor hulle finansies en oor hulle gesondheid in Jesus naam. Vader, versterk hulle en ek bid dat hulle hulle beste sal doen en gee in hulle arbeid vanaand in Jesus Christus naam. Vader, vir enige aktiwiteite wat vanaand plaasvind van kerke, bid ek dat die verrigtinge goed sal afloop. Ek bid vir 'n seën oor hierdie byeenkomste en mag U die middelpunt wees van elke bespreking. Vir selgroepe wat bymekaar kom, Here, bid ek vir 'n aanraking. Ek bid, liewe Here, dat U die fokuspunt sal wees en mag elkeen met iets uitstap vanaand by hulle selgroep in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief elke boetie en sussie beskerm deur hierdie nag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sussie, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Pas julle self op. Tot môre toe. Wees geseënd.